Goed, my geliefdes, dis lekker om saam te wees. En ek wil vanmôre voortbou op wat ek Woensdag aand geplaas het. En dit is, jy weet, om positief te wees in 'n negatiewe wêreld. Want die wêreld waarin ons leef is ongelooflik negatief. En soos jy weet, ek het gesê Woensdag, jy weet, ons word so gebombardeer met negativiteit, negatiewe nuus. Ek dink elkeen van julle as jy vandag al nuus geluister het, vanmôre vroeg nuus gelees het, dan sal jy kan sê, hoorie, al wat die nuus eintlik vir jou sê is, hoe sleg dit gaan, hoeveel mense mekaar haat, hoeveel mense nie van mekaar hou nie, hoe mense aanstoot neem, hoe dat mense, jy weet, voortdurend besig is in opstand en alles verwoes en vernietig en moord en doodslag en jy weet, en al die goed het 'n effek en 'n impak op jou en my. Mense, jy weet, dit waarin jy blootgestel is gedurig deur, het 'n impak op jou. Ek bedoel, en dan is dit vir ons belangrik as kinders van die Here, om te midde van al hierdie ongelooflike negativiteit, te kan positief bly en 'n positiewe atmosfeer kan skep, waar ons ook al beweeg. As jy die Bybel het, dan blaai saam met my na Filippense 4 vers 6. En ons lees weer dieselfde deel wat ek Woensdag aangedeel het, en die woord kom vir my daaruit. Hy sê in vers 6, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, hou van daai woord, die vrede van God, die shalom van God. Jy weet, dit is 'n ongelooflike ryk, besonderse woord, die ou Hebreëse shalom groet, wat al die guns en die seën van die Here, mag jou vee vermeerder, jou oes op die land vermeerder, en mag dit goed gaan met jou en jou kinders, en met alles en almal. En dan sê daardie vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Hy praat van jou hart en jou sinne bewaar. Met ander woorde, dit wat in jou gemoed omgaan, hierdie ontsteltenis wat 'n mens in jou het as jy al hierdie goed hoor. Jy weet, as 'n mens die negatiewe dinge hoor, dan werk dit jou op en jy raak ontsteld en jy word kwaad, jy word verbitter. En hy sê, as die vrede van God bewaar jou hart, dat hy nie vergif word met al hierdie negativiteit en jy bitter en ontsteld en woedend word nie, nee. Dan sê hy verder, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, bedink, of hy sê, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. En wat julle geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, nou sê Paulus, kyk nou my voorbeeld wat ek nou vir julle gestel het, ek is gevangen geneem en so in die tronk gestop, alles kyk so 'n bietjie, hoe hanteer ek die ding? Hy sê, as wat jy in my gesien het, doen dit, en die God van vrede sal met julle wees. Amen. Ongelooflik, die God van vrede gaan met julle wees. So die groot vraag wat ons vra is, hoe gaan ek positief bly in so verskriklik negatiewe wêreld? En ek dink jy sal met my saamstem, ek dink die wêreld rondom ons is ongelooflik negatief. Ek dink, ek probeer, toe ek hierdie goed voorberei, het ek myself probeer indink, wanneer laas het ek regtig positiewe nuus gehoor? En selfs wanneer die kinders van die Here bymekaar is, wanneer laas het ek regtig gehoor, dat ons, jy weet, positief praat met mekaar opbou. As ons praat met mekaar, dan sal ons boonbehalwe dit wat rondom ons gaan, as dit is koud, jy weet, ja, dit is koud, jy weet, is dit en is dat. En alles wat ons het, ervaar ons op 'n sekere manier, en tog sien 'n mens, hoe dat die negativiteit van die wêreld ook in die harte van kinders van die Here begin posvat het, en hoe dat daar nie altyd die vrede van die Here in hulle harte is nie. So die meeste van die tyd, as ons, jy weet, hierdie deel lees, en hierdie, wat Paulus hier sê, dan, as dit gaan oor, want dit gaan oor gebed, dit handel oor wat ons bid en hoe ons bid, en dan sien ons net altyd, wat kan ons voorbid raak in hierdie deel. En dit is nie verkeerd om dit so te sê nie, maar die eerste ding wat ons moet raak sien, dink ek,
is in hierdie deel hoe lief God ons het. Om positief te wees in 'n negatiewe wêreld, gaan jy ten eerste moet verstaan en besef hoe lief God jou het. Hoe lief die Here jou het. Jy moet in alles wat jy hier lees en alles wat ons hier gesien het, wat hy sê, alles deur gebed en smeking met danksegging. Iewers in die hele storie dan sien ons die liefde van God en hy praat van die vrede van God. Wow. Dis die liefde van God. Hoe bly ek positief in 'n negatiewe wêreld? Ek begin my hart oopmaak, ek begin my binneste oopstel, sodat ek die liefde van die Here in my lewe kan sien en kan beleef en kan ervaar. Want dit is vir jou en my eerstens belangrik om te reageer op die liefde wat God vir ons gee. Amen. Met ander woorde, dit te ontvang en daarop te reageer. Dink mooi daaraan. Enige tyd in 'n mens se lewe, as 'n persoon liefde uitdruk aan 'n ander persoon, vir hom sê, ek is lief vir jou, jy weet wat ook al, dan hang baie van dit af hoe die persoon vir wie jy gesê het jy lief het, ook op jou verklaring reageer. En ons moet besef, God is ongelooflik lief vir ons, oneindig lief vir ons. So lief dat hy sy seun gegee het om in ons plek te sterf aan die kruis op Golgotha, sodat nie een van ons verlore gaan nie, maar dat elkeen van ons kan die ewige lewe beerf. Sodat nie een van ons ondergetrek word en al die goed nie. So, die ding wat ons hier moet raak sien, is ons moet die liefde van die Here in ons lewens raak sien, ten spyte van die omstandighede waardeur ons gaan, ten spyte van die negativiteit wat ons beleef, waardeur ons gaan. Ons moet God se liefde in daardie omstandighede sien. En ek moet sê, dit is, ek kan nie dink dat ek al ooit in my lewe, miskien onder meer negatiewe omstandighede in die wêreld was as tans nie. Maar te midde van die negatiewe wat daar buite is, wat my staande hou en wat my hart maak dat ek nie, jy weet, oorgee aan verbitterdheid en woede nie, is die feit dat ek besef, onder hierdie omstandighede is God steeds lief vir my. Amen. En as God my lief het, daar's niks meer belangrik as dit nie. Daar's niks eintlik meer wat ek nodig het as dit nie, want in God se liefde voorsien hy vir my bo dit wat ek kan bid of dink. Al lyk my omstandighede ook hoe, daar sal altyd 'n uitkoms wees. God sal altyd op 'n manier werk. Wat jy sê, wat ons moet doen, is ons moet die Here raak sien in alles rondom ons. Amen. Okay, sê vir die ou wat daar eentjie van jou af, so deur die masker, dan sê vir hom, jy moet God raak sien in alles rondom jou. Ek dink dit is belangrik. Wat sien ons meeste van die tyd? Jy weet, ry jy in die dorp, kan ek iemand 'n bietjie tone trap vanmôre. Jy weet, as ons nou ry in die dorp en ons sien mense loop sonder maskers, dan sê ek, kyk daar, ons moet 'n masker dra, jy weet, dadelik die tipe van. En dan sien jy daai, dan sien jy die taxi, ja, dat is onderstel al net so ver uit mekaar uit, is 'n taxi is alweer vol. Ons sien net die negatiewe raak. Om positief te wees in 'n negatiewe wêreld, moet jy God raak sien. En die ouens wat nou my Facebook volg, jy sal weet, ek sit al gereeld blommetjies op. Dit is vir my so lekker as ek in die tuin loop, en hier blommetjies, hier onlangs het ek weer die alwyne wat blom in die tuin gesit. Want weet jy, as ek dit raak sien, dan sien ek God raak. Amen. Ek so hard probeer as, nou in die week 'n dag, het daar 'n suikerbekkie en daai alwyne nou gevlieg en kom aan daai alwynblommetjies en ek kry net nie naby genoeg gekom dat ek dit kan afneem dat 'n mens kan sien nie. En toe ek die voeltjies sien en ek sien hoe hy sy bekkie indruk en besef ek, wow, maar God het alles so perfek en so mooi gemaak. Ek sien God raak. Amen. Hallo. Jy sien, in plaas daarvan om te sien iemand wat sonder 'n masker loop, kyk wat sien jy eerder van God raak. En dan besef jy, maar dis hy wat ons lief het. En ek kan positief weer bly in hierdie wêreld. Ek kan,
Ek kan nie waar word, ek gaan nie oorweldig word en verswelg word deur die negativiteit van die wêreld nie, want een ding het ek lank terug in my lewe geleer, en dit is God is lief vir my. Amen. Kom ek getuig vir u, is altyd 'n kragtige storie om te kan getuig. As 'n jong man in 1984 wat ek tot bekering gekom het, en wat vir my belangrik was ook daardie tyd, want jy het groot geword met die sonnaskool, jy het goed geleer, en ek het begeer dat die Here my vul met sy gees. Maar omdat ek daai tyd van die wêreld af heeltemal weggebreek het, het ek min vriende gehad, jy het weer begin nuwe vriende maak in die kerk, en dan baie keer het ek eensaam gevoel, en ek onthou by die jeugkamp op Reboksfontein, die een môre was vroegmôre, die Sondagmôre met 'n biduur, en ek voel net, Here, maar niemand is lief vir my nie. En dis 'n hoorbare stem wat ek vir myself hoor, wat ek net in my gees ervaar, God sê, maar ek is lief vir jou. En weet jy, toe dit kom, want die ouens wat rondom my is, hulle besig om te bid, en jy hoor die mense bid, maar as af het afgesluit is, en toe ek ervaar God sê, maar ek is lief vir jou, asof iets van my ore afval, en ek hoor hierdie mense bid, en ek kan net vir jou beskryf, dit was die ongelooflikste ervaring, om self te kon hoor, God sê ek is lief vir jou. Amen. En dit is, as ek die liefde van God raak sien, kan ek positief bly in hierdie wêreld, want Jesus het sy lewe op Golgotha vir ons gegee. Amen. Dan tweedens, sal 'n mens die manier waarop jy aan dinge dink, moet herprogrammeer. Dis dan nou 'n interessante terminologie, wonder of die Bybel ooit sou weet, of die Here sou weet, maar die mense wat die Bybel geskryf het daardie jare, sou weet wat ons vandag weet, as jy van 'n rekenaar praat, moet jy herprogrammeer. Maar hy sê, julle moet julle denke vernuwe. Dis met ander woorde, jou gedagtes moet jy herprogrammeer, hoe jy oor dinge dink. En vers 8 help nie besonder daarmee, want hy sê verder, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deug, wat se goedheid, net deug beteken wat goed is, en watter lof, enigiets wat God kan groot maak, dink daaroor. Herprogrammeer, om nie oor die swaar kry, die negatiewe, die slegte dinge wat in die wêreld rondom ons gebeur, te dink nie. Dink aan die mooi dinge. Dink aan dit, vir my is dit, dink aan goed wat God groot maak. Want ons word die hele dag gebombardeer met negatiewe boodskappe. Ek bedoel, dis ongelooflik as ek my foon sou vat en ek vir u wys van al die boodskappe wat ek kry in 'n dag, hoe baie van dit wat na my toe kom is negatief. Nou wil ek stout wees, maar ek wil nie stout. Daar was nou die week 'n vrou wat 'n interessante koek wou bak, wat ek nog nooit van geweet het. Ek weet van chocolate koek en wit koek en bottelkoek. Nou ek dink almal het dit gehoor. Omdat ek is kwaad, almal is ongelukkig. Maar weet jy, as ons net eers aan God se goedheid begin dink, dan word ek nie oorweldig. Jy sien, al sou dit goed wees om elke dag van jou lewe op datum te wees met die nuutste gebeure in die wêreld rondom ons, moet ons ook besef, dit het 'n neeweffek. Dis goed om te wil weet, wat het die ouens in die regering gesê, wat het in Engeland gebeur, wat het in Italië gebeur, wat het in Amerika gebeur, en wat het waar ook al gebeur. Dis goed om op datum te wees, is nie sleg. Maar weet jy wat, ons moet ook besef, om so absoluut op datum te wees met al die negativiteit, het 'n neeweffek op jou gees. Jare terug, bekende eindtydprediker by ons gehad in 'n vorige gemeente om dienste te kom hou, en die ou was so ingestel om elke stukkie nuus te hoor. En ons het toe nou nie besef, dis nou eintlik nuustyd 1 uur, want hy wil nuus kyk nie, en ons sit aan tafel, hy sit regtig met 'n klein radiootjie en 'n oorvoetjie in sy oor en aan tafel by ons en eet. As Linda vir hom vra, wil hy nog iets sê dat hy haar nie eens kan hoor nie, want hy's so bang, hy mis iets. Hy mis iets wat hy nou gaan sê, ja sien, dis nou rondom die eindtyd en dis nou rondom die goed. Dit het 'n neeweffek op jou, want jy raak later aan so negatief. En kan ek sê, kinders van die Here, al hierdie goed wat ons altyd probeer die eindtyd en van die goedes raak sien, is deel van ons negatiewe ingesteldheid, dis hoekom ons dit daar gaan soek. En dit is nie altyd daar nie. Jy sien, ons is heeltyd bewus van die wêreldse probleme.
En as 'n mens die hele tyd bewus is van probleme, druk dit jou af. Dink net aan jou persoonlike omstandighede. As jy probleme ervaar, en dit gaan moeilik, hoe druk dit jou af? Dis 'n geweldige vrag op jou skouers, dit trek jou af. En ongelukkig is dit so, as ons die probleme van die wêreld in ons harte dra, dan trek dit ons af. En al die geweld wat in die wêreld gebeur, jy weet, dit word onmiddellik onder ons aandag gebring en dit het 'n effek. Dit affekteer ons negatief. Dit maak ons kwaad, dit maak ons bitter. Nou, die interessante is, daar talle studies wat wys wat die geweldige impak is van konstante negativiteit in mense se lewe. Want dit maak jou siek. Negativiteit maak jou siek. Jy sal siek wees, siek voel, jy sal dokter toe gaan en die dokter sal alles doen en niks fout kry nie. Maar jy siek, want dit is jou negatiewe gesindheid wat in jou hart is. Dus ons praat van psigosomatiese siektes. Dis nie 'n siekte wat 'n fisiese oorsaak het nie, dis 'n siekte wat in jou gees is. Jou gees is negatief afgetrek, jy is verbitterd, jy sit met onvergewensgesindheid en dit maak jou siek. En daar's soveel studies wat dit uitwys en jy weet, ek dink as jy al ooit saam met negatiewe mense gewerk het, sal jy weet waarvan ek praat. Hoe dat net een negatiewe persoon in 'n huishouding of in 'n werksplek, hoeveel dit almal aftrek. Nou, dis hoekom dit nodig is om jou gedagtes te herprogrammeer. Maar terselfdertyd is daar net soveel studies wat wys wat die waarde is van positiewe denke. En daar's hoeveel boeke, dik boeke geskryf wat die mense, jy weet, positive thinking, positiewe belydenis, wat jy met jou toe, daar's soveel boeke, ek het soveel van dit al op my rak, wat die ouens net sê dat jy nie moet begin dink, dat jy anders moet begin dink, dat jy positief moet dink, en die mees positiewe ding wat ek ooit aan kan dink, is God en sy heerlikheid en sy liefde vir my. Amen. En hoe dat 'n mens dan, as jy positiewe inspraak in jou lewe het, wat die waarde daarvan is. Ek bedoel, en dis altyd vir my interessant hoe die wêreld op die negatiewe fokus, want dan sal die mense nou praat oor die dinge wat mense verkeerd doen en whatever, en dan gaan hulle altyd sê, ja, maar toe hy kind was daar 'n onderwyser wat vir hom gesê het, domkop, en dan steek dit vas, die negatiewe steek vas. En die hartseer is, miskien het dit gebeur, maar as jy nie vasgehaak het by die negatiewe wat oor jou gesê is nie, maar liewer gedink het, daar was een keer wat die onderwyser gesê het, domkop, maar was 20 ander onderwysers wat vir jou deur jou lewe gesê het, wel gedoen, goed gedoen. Jou ouers het dalk vir jou gesê, dis positiewe inspraak. Fokus op die positiewe inspraak op jou lewe, wat mense vir jou gee. So, as jy tussen positiewe mense is, kan ek jou sê, dit maak in elk geval jou dag klaar beter. Amen. Hallo. Ek voel, as ek tussen positiewe mense beweeg, mense wat positief praat, opwindend is en uitkyk na dinge, dit maak jou dag goed. As jy te doen het met 'n negatiewe persoon, tja, dan is sommer jou dag ook al omgekrap, net deur dit wat die persoon doen. So, mense wat tussen positiewe mense werk, is meer produktief ook as mense wat tussen negatiewe mense werk. En ook, jy weet, dit het 'n groot invloed as jy van die werk by die huis kom, en jy kom by jou huis en jy is ook blootgestel aan positiwiteit. Was positief by die werk, jy kom by die huis en jy's positief, en dan het jy 'n positiewe effek weer op jou huisgesin. So, om 'n positiewe lewe te leef, vereis dat 'n mens voortdurend, gedurig deur inspraak in jou lewe het, wat jou geloof bou. Jy moet altyd inspraak hê, wat jou geloof versterk, jou vertroue in God versterk, jou afhanklikheid van die Here en jou diep besef daarvan versterk. Want dit doen jy deur die normale wat ons weet, tyd met die Here spandeer, bid. Tyd met die Here spandeer, Bybel lees, want die Bybel is 'n ongelooflik positiewe boek. Ek dink nie daar's 'n meer positiewe boek as die Bybel nie. Met al die beloftes en al die werking van die Here en wat hy vir die mens doen, ek dink nie daar's 'n meer positiewe boek nie. Want daar het nog niemand ooit anders sy lewe vir my gegee anders as Jesus.
Geen ander mens het nog ooit sy lewe vir my gegee. Maar Jesus het. Het is ongelooflik hoe lief God my het, nee. En as ek tyd met God spandeer, en ook as 'n mens saamkom kerk toe, miskien wil ek net stil staan. So baie mense het gepraat toe die lockdown nou kom en mense nie meer kan kerk toe kom nie. Interessant, baie van my kollegas en oral oor het die mense gesê, yes, dis nou hoe kerk eintlik moet wees, want kerk moet eintlik in die huis wees. Almal was nou, probeer nou 'n positiewe spin sit op hierdie ding dat jy nie meer mag kerk toe gaan nie. En ek verskil maar altyd van die ja, vir my is om as gelowiges by die kerk by mekaar te kom van baie groot waarde, want mense by die huis, al kyk hulle op die televisie 'n preek, al kyk hulle na my boodskap wat ek opneem, al hou hulle huisgodsdienst as 'n gesin saam, dit het nie dieselfde positiewe effek wat dit het, as ons as gelowiges by mekaar kom, en mekaar sien, en net daardie interaksie het. Want weet jy, die ding is, jy kry my boodskap op die selfoon, en jy luister na dit, maar terwyl jy besig is om na my boodskap te luister, is jy besig met iets anders ook. Want jy is besig, jy weet, jy moet ietsie maak, jy moet ietsie doen, wat ook al. Jy loop met jou selfoon in jou hand, jy hoor die ou praat, maar jy gaan gou op die kamer doen. Jou aandag is nie soos wat jy vermoor hier sit, en jou fokus is, laat hom al op die Here. Jy kan na die mooiste musiek luister op CD of wat ook al, en jy is besig met anders, dit is nie dieselfde, soos wanneer ons saam is, en ons saam die Here verheerlik en groot maak. So, dis baie belangrik, maar die woordjie dink, is so belangrik vir ons, soos wat vers 8 het uitwys. Jy moet jou denke herprogrammeer. Die derde ding is, as jy sou positief wees in 'n negatiewe wêreld, sal jy moet die beste in ander mense begin raak sien. Ok, dis 'n redelike groot om chocolate roomys styk wat ewer jy nou afgebyt het. As jy positief wil wees in hierdie negatiewe wêreld, sal jy moet 'n besluit maak om die goeie in mense raak te sien. Ook vir al die mense wat jy nie van hou nie. Ek meen, is nie moeilik om die goeie in my kleinseentjie raak te sien. Dan kry oupa saam met hom partykeer, daar's 'n oupa, jy weet nie hoe stout is hy ametjie sê oupa, maar hy het niks verkeerd gedoen en oupa se oor het niks goed gedoen aan oupa se. Maar weet jy, mense sien so maklik die negatief in ander mense, en dan verteer jy alles negatief. So jy sal moet begin die goeie en die beste raak sien in ander mense. Jy moet ophou om ander mense se tekortkominge en foute onder die vergrootglas te plaas. Soek liewer die goeie. Ek bedoel, elke mens maak nou nie saak hoe jy oor dink die persoon is nie, maar elke mens het tog goeie punte. Soek dit in die mens. Want die oomblik as jy begin fokus op die goeie dinge en nie op hulle negatiewe dinge nie, gaan dit in elk geval jou hart en atmosfeer waarin jy leef verander. Want alle mense het foute. Daar's nêrens volmaakte mense nie, behalwe julle wat nou hier luister. Ekskuus, ek praat nou net seker van myself, nee. Maar daar's nêrens volmaakte mense. Dan wil jy sê daar's ook nêrens volmaakte kerke nie. Al die ouens wat altyd kerk te sê, dis nou weer, as nêrens in lewe nie. Want die probleem is, die kerk sit vol onvolmaakte mense. So die kerk kan nie volmaak wees. Nee. Ok, maar jy sê, mense, al het mense hoeveel swakhede, is daar tog iets positiefs in elke mens. Iets wat hy kan goed doen. Filippense 1:3 sê, ek dank my God elke maal as ek aan julle dink. Dis Paulus wat dit nou skryf. Maar as jy nou die hele briefie van Filippense lees, dan sien jy, veral in hoofstuk 2, dan moet hy die gemeente in Filippi weer 'n bietjie aanspreek, want daar's verdeeldheid in die gemeente. Nie volmaakte kerk, selfs die kerk in die Bybelse tyd was nog nie volmaak. So ek sê, hy het met onvolmaakte mense gesit. Maar tog sê hy, ek dank die Here, elke maal as ek julle dink,
En dan net met 'n bietjie verder, daar sê net hulle, omdat hulle stout is, dinge verkeerd doen. Maar hy sê, ek dank die Here elke keer as ek aan julle dink. En dan sien jy ook hoe dit volg met die positiewe dinge wat hy vir hulle uitsit. Weet julle, gaan lees die 7 briewe in Openbaring aan die gemeentes ook. Die Here noem die foute, maar dan kom die Here maar dit, en hy fokus ook op die goeie dinge wat elke gemeente gedoen het. Paulus sê, ek dank die Here elke keer as hy julle sien. So, dit is belangrik om die positiewe te kan raak sien. Nou goed, laastens is dit, jy weet, vir jou belangrik dat jy positief moet wees in 'n negatiewe wêreld. Met ander woorde, wat dit sê is, jy moet 'n positiewe invloed hê op die negatiewe wêreld. Okay. As jy wil positief wees, moet jy positiewe invloed wees. As jy positiewe effekte in die wêreld wil hê, moet jy positief. Jy moet 'n positiewe bydrae maak, kom ons sê so. Jy moet 'n positiewe bydrae in die lewe maak. Nie net in die klein wêreldjie wat jou huis is, me, I and myself. Jy moet 'n positiewe invloed hê op alles. So met ander woorde, as jy wil positief wees, reik uit na ander mense. Dis een van die belangrikste dinge om positief te wees, is jy reik uit na ander mense. Jy reik uit met hulle, veral mense wat deur stryd en probleme gaan, jy reik uit na hulle en gee vir hulle positiewe aanmoediging. Mense wat deur 'n moeilike tyd gaan, weet jy wat beteken dit soms net as iemand vir jou persoonlik 'n Bybelvers stuur wat positief is? Jy reik uit na iemand wat in moeilike situasies sit en jy stuur vir daardie persoon iets positiefs. Jy self is positief as gevolg van die goeie wat jy doen. Daar's min dinge wat ek in die lewe beleef het wat vir my so wonderlike gevoel altyd het, is wanneer mense na my toe gekom het vir berading of wat ook al, en die mense met die mense gepraat, en jy weet, hulle stap uit en dan sê hulle vir jou, weet jy, ek voel so goed, asof hierdie verskriklike las van my skouers afgeval het. Dan is daar mense wat in hulle 70's is, dan hy 'n groot man op my skouers, en sê, pastoor, ek het nog nooit so goed gevoel in my lewe. Maar dan wil ek vir jou sê, ja, dan voel ek dan goed, want ek het 'n positiewe bydrae gemaak. So, die ding is, wen mense vir die Here. As jy 'n positiewe impak in hierdie wêreld wil hê, wil sien, wil doen, wen mense vir die Here. Kry mense uit, deel met hulle oor hoe lief die Here hulle het, en hoeveel die Here hulle sal wil help, en hoeveel die Here hulle sal wil bystaan. Vertel mense. Maar die beste manier om vir mense te vertel van die Here se liefde is, om vir jou eie storie te vertel. Van hoe dat jy die liefde van God persoonlik beleef. Dit kan nie net, jy weet, soos 'n lesing wees wat jy aanbied daar nie. Dit moet uit jou persoon kom. En as jy vir mense vertel hoe jy die liefde van God ervaar het en dat dit ook vir hulle daar is jy positief en maak 'n positiewe verskil. Dit is ons geloof in Jesus wat ons in staat stel om positief te wees in 'n negatiewe wêreld. Amen. Dis ons vertroue in Jesus Christus wat ons in staat stel om ten spyte van alles wat so skeef loop, al die negativiteit waarmee ons gebombardeer word, om positief te wees. Die Here stel ons in staat om dit te kan doen. Want elke positiewe getuienis wat jy het, en wat jy aan mense bring, elke positiewe storie wat jy vertel, trek mense na die Here toe. Dit was vir my lekker in die week, om met mense te praat, en dan sê mense vir my, net vir sê, ek het 'n getuienis. Ek wil vir jou sê, weet jy, die Here het vir my dit gedoen. Ek het 'n positiewe getuienis. God het vir my 'n deurbraak gegee in my finansies. Ek het 'n positiewe getuienis weer vertel. Die Here het my, jy weet, gesond gemaak van iets. En op die wyse sê jy, ek as hierdie mens sê, Jesus Christus het dit vir hom gedoen, gaan mense gou agterkom, hulle wil dit ook probeer. Dis wat my terug na die Here toe getrek het in 1984. Toe daar 'n groep jong mense is, wat die vrede en die goedheid, die interaksies het, waarna ek gesoek het tussen al my wêreldse vriende, drinkerbelle, en ek altyd daar gemis het. Ek sê, maar dit wat hulle het, wil ek ook hê. Broers en susters, kan ek jy uitdaag,
kan ons 'n verskil gaan maak hier buite, en dat mense sal sê, maar dit wat jy het, wil ek ook hê. Nie jou kar en jou huis en jou klere en jou jewelry en wat ewe nie, maar jy het iets in jou wat ek ook wil hê. Wat is dit? Vertel vir my. En ons laat die wêreld positief. Amen. Dis net so kans. Hemelse Vader, dankie vir die goedheid, dankie vir die heerlikheid, dankie dat U vir ons voorsien. Dankie vir die vrede van die Here, wat ons harte en sinne bewaar in Jesus Christus. Dankie dat U elkeen vermoere toevou met U goedheid en U guns. En dat die dinge van hierdie wêreld ons nie aanraak nie. Here, ek bid dat ons as kinders van die Here en elke mens wat U liefhet, soos 'n kokon toegevou sal wees en beskut en beskerm sal wees teen al die kwade van buite. Ek dank U daarvoor in Jesus se naam. Amen.